En hierdie egskeiding gaan nie sonder 'n geveg gebeur nie. Dit gaan een morsige een wees, hoor jy my? Sou jy luister? Ek weet wat agter alles sit. Bridget October is 'n gold digger. Los rotse voor. Wat Antie nou? Expect the unexpected. Maar dis mooi. Ek hoop sy hou daarvan. Zoe het gesê sy moet laat werk vanaand, so we have all the time in the world. Ons kollekant is so te sê leeg. Dan kan ons nie voortgaan met die huisreis nie. Ek het 'n appeltjie met jou te speel. As oom my wil afdank, sal ek verstaan. Bridget October. Ja, wie wil weet? Dis ek, Peer. Ek wil dinge opskud by Suidooster Sentrum. Teen 'n fooi natuurlik. Die hof het bevind die beskuldigde. Wat dink sy doen sy? Zoe is 'n goeie girl en sy cheat op haar. Dis nie 'n besluit wat ligtelik geneem was nie. Jou antie het laat Leanne met haar kop smokkel om die maklike uitweg te kies. So wat nou? Nou moet ek 'n belangrike besluit maak. Is cash as per agreement. Glad to be of service to you. Geluk met die pregnancy. Ons is nog nie heeltemal daar nie. Nou vir wat weet al jou waiters en Michelle se employer daarvan? Seker tog die regte man vir die werk gekry.